Baie welkom by die huweliksbevestiging van Braam en Corlia. 'N Groot oomblik hier in julle lewe. Is reg om maar 'n traan te stort. Sonder dat baie van ons het dalk geweet het, het 'n baie goeie ding intussen gebeur. Braam en Corlia is nou getroud. Toe hulle vir mekaar gegee is, is hulle getroud. En wat ons nou gaan doen is om hierdie huwelik in die naam van die Here te bevestig en dit ook wettig te maak in terme van die owerheid. Yeah.